Hallo James, welkom in die Overberg. Môre Annelie, baie dankie. James, jy is die hoofsanger en gitaarspeler van Posduif. Waar kom julle aan daai naam? Almal vra die vraag en ons dink altyd is dit snaps. Ons het gedink Posduif was nog 'n redelik unieke goeie naam. En dit kom eintlik van die res van die ouens is almal in nog 'n band, Rubber Duck, 'n Engelse band. En so die hele voel konsep, ons het gedink aan klomp name en 'n vriend van ons het toe Posduif voorgestel. En omdat ons musiek altyd 'n boodskap in het, die liedjies wat ons skryf gaan altyd oor 'n storie, het ons gedink dit werk. En ek dink nog steeds is redelik uniek, so ek dink is iets wat mense onthou. Wie is Posduif? Ja, daar's eigenlijk 6 van ons. Die ander 5 ouens is ook in Rubber Duck, so ons het vir Nick Jordaan, wat die hoofsanger van Rubber Duck is en backup vocals doen in Posduif en saam met my ook al die musiek skryf. Dan het ons Engelsman, ons het nog 'n Engelsman op gitaar, wat lead guitarist Brendan Campbell, en hy is ook ons producer, saxofoon speler KB. Ons het basgitaarspeler wat 'n Indian ou is, Amil Gopal, en dan myself en dan met dromme het ons vir Nick McCree. So dis als van ouens wat gospel en jazz tipe agtergrond het, tot rock, tot en dan natuurlik Afrikaans, en my weet ek bring die 100% Afrikaans in dit in. Het ons een aand gesit na ek seker 2 uur die oggend gesit en ons het een vir my geskryf wat ons eerste liedjie was. En dit is seker al 'n goeie jaar en 'n half terug, 'n bietjie meer selfs. En die album is binnekort uit. Ons is besig om hom klaar te maak, so hy sal binnekort uit wees. Nou herinner my, is geïnspireer deur 'n hartseer gebeurtenis in jou lewe. Sal jy dit asseblief met ons deel? Ja, ons het ongelukkig so 2 jaar terug my sussie verloor. Sy is oorlede en herinner my het ons geskryf net na as gevolg van dit en net so 'n paar maande na dit. En dit het gegaan oor en gaan oor net onthou wat belangrik is in die lewe. En ek dink, weet, ons het besluit om dit uit te bring gedurende die lockdown periode, omdat ek dink baie mense voel, of dis maklik om depressief te voel, dis maklik om angstig te voel oor alles wat aangaan, maar daar is so baie waarvoor ons kan dankbaar wees. Ek dink die liedjie vir ons en vir die mense wat aan dit luister, is elke ou se eie storie, elke ou se eie ouers of kinders of familie of die dinge waarvoor jy moet dankbaar wees en waar 'n ou nog kan vashou, en ek dink so die liedjie word eintlik maar elkeen se eie storie. Waarna kan ons uitsien in die toekoms van Posduif? Ons het nogal ons tyd gevat om die album in mekaar te sit. Ons is nou in die so hopelik so 2 maande of so weg, dan sal hoor jy hom. En ons het iets probeer skryf. Ek voel dat baie van die albums waarna 'n ou luister, jy weet, jy sit 'n ding aan en dan die 5-6 liedjies en dan dink jy ek laat ek die volgende album opsit. En ons wou graag iets skryf wat vir jou op 'n reis vat. So daar is als van upbeat en fun liedjies en sommer net goed wat lekker dans, tot goed soos herinner my wat dieper is en dan 'n bietjie meer rocky soos Laat val die water. So ons is verskriklik opgewonde, as 'n liefdesliedjie of 2 daarop, maar dis iets wat ons dink jy gaan kan, en ons hoop mense stem saam, wat jy gaan kan aansit, jy gaan die hele album kan deurluister, want hy gaan jou op hierdie reis vat van stories. So ons is baie opgewonde om dit met julle te deel. Waar gaan ons al hierdie musiek in die hande kry? Op watter platforms is Posduif se musiek beskikbaar? Julle kan gaan op Apple Music, op Google Play, Spotify, Deezer, op al die online platforms. En dan wil ons baie graag hê maak asseblief met ons kontak op Facebook, gaan kyk op Posduif Facebook plat. Ons musiekvideo's is daarso, ons is ook natuurlik is alles op YouTube. Maar gaan volg ons asseblief op Facebook, ons is op Instagram. En ons sal baie graag terugvoering wil hê. Dit is so lekker om te hoor van mense en wat julle dink van die musiek en veral deel julle stories met ons. Jy weet, dit is so lekker as 'n mens skryf en jy kry terugvoering en mense deel hulle ervaring van die musiek. So asseblief gaan volg ons daarso. Ek glo ons luisteraars kan nou regtig nie wag om te hoor hoe klink Herinner my nie. Herinner my om die dagbreek te waardeer, om elke dag as nog 'n kans te sien, om my hart op nie te leer. Herinner my om my kinders vas te hou, om elke dag as nog 'n kans te sien, om 'n lewe saam te bou. Elke glimlach, elke dans,
van my vriende. Is dit die laaste skemers wat jy gaan kry? Herinner my. Herinner my om my ouers te waardeer, om elke dag as nog 'n kans te sien. Sel dankie, sê dit weer. Herinner my om my vrou lief te hê, om elke dag as nog 'n kans te sien, om in ons rood te beleef. Elke glimlach, elke dans, elke oproep van my vriende, is dit die laaste skemers wat jy gaan kry. Herinner my, jy's gebore in 'n oogwink is jy grys. Vele spore loop langs aan my. Om my hart op nie te leer, my familie te waardeer, herinner my.